Ek is Andrea Wolleter en ek is kaptein van die onder 16 A netbalspan. Sê vir my, hoe was julle seisoen sover gewees? Ons seisoen het nogals rof begin, maar dit raak al hoe beter met die tyd nader aan interskole. En hoe ervaar jy en jou span interskole? Ons geniet dit baie. Ons sien dit as die tyd wat ons lekker gees kan opbou en ons geniet dit net. En sê vir my, hoe was julle voorbereiding vir interskole 2018? Ons het hard geoefen, ons het fiksheid gedoen en ons is net daar vir mekaar, ons het mekaar opgebou, mekaar motiveer en ons het net as 'n span saamgewerk en ja, om te verbeter. En sê vir my, hoekom moet mense julle game kom kyk? Ek dink ons is 'n span wat bietjie onderskat word, omdat ons 'n nuwe span is. Maar ek dink hulle sal die game baie geniet en dat hulle sal sien dat ons almal het potensiaal en dat ons ons talente op die baan sit. Kry baie baie sterkte. Baie dankie.